Ek is Johan Jansen van Vuuren en ek is 'n ambassadeur vir Afrikaans.com. Ooh, tjitte! Kyk, dis nou 'n moeilike vraag daai. Wat verstaan ek onder standaard Afrikaans? Ek het so gelag want kyk, ek het groot geword in die Vrystaat. En ek praat so week terug praat ek met my ma die foon en ek sê vir haar daar is 'n verskriklike ding aan die gang in my lewe, want ek begin al hoe meer soos 'n Pretoriaaner klink. Ek begin oor rond. Ma, pa, toe vra my ma, het jy 'n stronthuis? So ek dink nie daar is 'n standaard Afrikaans. Ek dink in Afrikaans moet ons begin besef daar is aksente van Afrikaans. Maar hierdie taal is een taal en as ek jou kan verstaan en jy kan my verstaan, dan is dit regtig waar iets om op trots te wees. As ek moet sê hoe ek Afrikaans vandag sien, dan is daar daai gevoel wat ek gekry die eerste keer wat ek kan onthou, en dit is nou 'n paar jaar terug, verstaan jy, daai eerste woorde wat jy kan praat in Afrikaans, en ek het verskriklik baie waardering vir my ma wat vir my Afrikaans geleer het, wat vir my trots gemaak het in Afrikaans, en natuurlik beide my ouers, maar die feit dat jy weet, jy het groot geword in 'n omgewing waar iemand 'n liefde vir die taal het en bereid was om hulle kind groot te maak in daai taal. En as ek nou vandag moet sê hoe lyk Afrikaans vandag vir my, dan moet ek sê dit is vir my 'n taal wat vir my verskriklik baie hoop bring. Afrikaans is vir my 'n taal wat ek 'n blink toekoms voorsien. Ek sien 'n kleurvolle toekoms. Ek sien skakerings van rooi en blou en oranje en groen en helder kleure as ek in my geestesoog na Afrikaans moet kyk, want ek dink Afrikaans het nog soveel meer om te bied as wat die taal reeds bied. En ek dink dit is hoekom dit so wonderlik is om te werk vir die taal natuurlik. Ek het vir baie lank in my lewe het ek gerebelleer teen mense wat sterk voel oor taal. Hoekom moet ons vaskyk in een taal in die wêreld? Ek meen, ons sit in hierdie heelal waar daar meer as 6000 tale is, en hoekom moet ek een taal uitsonder? Hoekom moet ek eendag my kinders grootmaak in Afrikaans? Hoekom is dit so belangrik? Maar dan besef ek daagliks dat wanneer ek met iemand praat en ek kan myself letterlik uitdruk woord vir woord en ek kan net sê wat hier aangaan en hulle kan my verstaan. Dit is dan wanneer 'n taal met jou begin praat. En dit is dan wanneer jy opgewonde raak. Dis dan wanneer jy hierdie hoendervleis oomblikke kry en besef daar is nog soveel wat hierdie taal kan bied. En hoekom wil ek dan nie my kinders in Afrikaans grootmaak eendag nie? Hoekom wil ek dan nie vir die res van my lewe Afrikaans praat nie? Hoekom wil ek nie Afrikaans praat op sosiale media nie? Hoekom wil ek nie Afrikaanse boeke lees en Afrikaanse teaterproduksies ondersteun en selfs Afrikaanse films ondersteun nie? Want as mense wat my verstaan, ek verstaan hulle en saam verstaan ons hierdie taal. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.